Goeiedag, is 'n voorreg om weer saam met u te kan wees rondom die woord. Ons bid dat die Heilige Gees ons sal lei wanneer ons die woord oopmaak. Ons kyk vanmôre na Genesis 6 en dit wat die Here deur die lewe van Noag openbaar, die opdragte wat die Here vir Noag gee en hoe hy daarop reageer. En die tema is eintlik maar weet is nog nie doen nie. Weet is nog nie doen nie. Kom ons lees vanaf Genesis 6 vers 9. Hier volg die verhaal van Noag. Noag was 'n regverdige man. Onder sy tydgenote was hy onberispelik en hy het naby God gelewe. Noag het 3 seuns gehad, Sem, Cham en Jafet. Die aarde was korrup in die oë van God, vol geweld. Hy het die aarde gesien, dit was korrup, elke mens op aarde se lewe was verrot. Toe sê God vir Noag, ek het besluit om 'n einde te maak aan alle mense, want deur hulle toedoen is die aarde vol geweld. Ek gaan hulle saam met die aarde verdelg. Maak vir jou 'n ark van goferhout, jy moet vertrekke in die ark maak en dit moet binne en buite met pik diggemaak word. Jy moet dit soos volg maak. Die lengte van die ark moet 150 meter wees, 135 meter wees. Sy breedte 22,5 meter en sy hoogte 13,5 meter. Jy moet 'n dak vir die ark maak en sy nok moet jy 45 cm hoog maak. Verder moet jy 'n deur aan die kant van die ark insit en 'n onderste, middelste en boonste verdieping maak. Ek gaan 'n oorstroming oor die aarde laat kom om al wat daarop lewe te verdelg. Elke lewende ding onder die hemel. Alles wat op die aarde is, sal omkom. Maar met jou wil ek 'n verbond sluit. Jy moet in die ark ingaan, jy en jou seuns en jou vrou en jou skoondogters. Van al wat leef, van al die diere moet jy 2 van elk, manlik en vroulik, in die ark laat ingaan om saam met jou aan die lewe te bly. Van elke soort voël en dier, ook die wat kruip, van almal wat daar 2 na jou toe kom, van almal sal daar 2 na jou toe kom om aan die lewe te bly. Jy moet vir jou kos saamvat, van alles wat geëet kan word, en dit by jou wegpak. Dit sal jou en die diere se kos wees. En dan veral vers 22. Noag het alles presies gedoen soos God hom beveel het. Ja, die Here vra eintlik vreemde dinge hier van Noag, om 'n groot boot te bou op droë grond. 3 verdiepings hoog, baie spesifieke afmetings. En mens sal dink, wat gaan dit nie kos om? Wat gaan dit om nie kos nie? Wat gaan dit dan kos aan tyd en moeite en geld? Hoe lank gaan dit nie vat nie? Die grootte van die boot is oorweldigend. En wat sal mense sê? Hulle sal hom spot en afmaak as iemand wat 'n paar varkies verloor het. Ek meen, dit is 'n groot boot op droë grond. En dan moet hy nog 2 van alle diere in die ark laat ingaan, manlik, vroulik. Hoe is dit moontlik? Nou goed, dit staan in vers 20, dat hulle sal na hom toe kom, maar op hierdie stadium is dit eintlik maar vir Noag ook nog net woorde, hy moet dit nog eers sien. Dit klink tog so verregaande. Ook in die volgende hoofstuk word gepraat dat hy van al die reindiere 7 pare moet laat ingaan, waarskynlik vir offers of dan om te eet. En hy moet ook kos dan saamvat vir almal in sy gesin en al die diere. As hierdie tipe opdragte na my kant toe sou kom, sou ek sekerlik tog maar 'n ou vraagie of 6 gehad het. Ek sou daarom iets meer van die plan wou sien en die waarskynlikheid dat dit sou gebeur, bietjie meer 'n duideliker prentjie van gehad het. Maar as mens kyk na die opdrag en die taak wat aan Noag gegee word, dan is dit eintlik verregaande, is eintlik moeilik of amper onmoontlik uitvoerbaar. En tog Noag se reaksie. Die ongelooflike, miskien dalk gelooflike reaksie en stelling wat ons hier in die Bybel lees. Noag se reaksie is menslik gewys amper nog vreemder as die opdragte wat aan hom gegee word. Want hier staan, Noag het alles gedoen presies soos God hom beveel het. Noag het dit gedoen. Net soos God het beveel het, so het hy gedoen, sê die ou vertaling. Die King James vertaal dit met Thus did Noah, according to all that God commanded him, so did he. Elke iets wat gevra is, met daai spesifieke verwysing, so het Noag dit gedoen. Dit is miskien die skerppunt van hierdie openbaring in ons teks, is juis dat Noag nie begin betwyfel of dit regtig waar is en of ons dit regtig moet doen, of hy begin nie met 'n rebellering
of hy wil dalk bietjie verbeter, of iets wat meer prakties is, voorstel nie. Hy doen alles presies, soos God hom beveel het. Hy het nie die opdrag verdraai, aangepas, of dit miskien volgens sy maatstaf meer logies en uitvoerbaar gemaak nie. Daar is dinge wat die Here vir jou vra. Daar's dinge wat die Here van ons vra om te doen as sy kinders. Hy vra dat ons gehoorsaam moet wees aan dit wat hy van ons vra. Ons het baie keer voorwaardes. Ons het so al voorwaardes van, as dit binne my gemaksorde is, as dit ook vir my sin maak, as ek daarom dink dit is dan maar haalbaar, as dit nie my lewe te veel omvergooi nie, as mense my nie vreemd gaan aankyk nie, as ek tyd het, as dit deel vorm van en inpas by my plan. Dis nie wat hier in Genesis 6 geopenbaar word. Hier is nie voorwaardes of verskonings of verdere verklarings wat gevra word. Noag het alles presies gedoen, soos God hom beveel het. Dit is so, Noag het presies geweet, wat is God se wil in hierdie situasie. Maar tog, daar is ook 'n klomp dinge wat ons weet God se wil in ons lewe is. Ons moet eintlik net kies om dit te doen en gehoorsaam te wees. En ja, ons konteks en ons manier kan verskil, maar daar is seker dinge wat ons weet God se wil vir ons lewe is. Om mekaar lief te hê en om betrokke te wees in mekaar se lewens. Dra mekaar se laste, Galasiërs 6, of mekaar lief hê, Johannes 13. Ons weet dit is God se wil. Ja, in klein groepe en bidbuddies en kampe en gesellighede is dikwels ruimte waar die liefde en verhoudinge gebeur en die ruimtes kan verskil, maar die opdrag staan vas. Ons weet dis God se wil dat ons die evangelie moet uitdra. Matteus 28, gaan heen, maak disippels. Matteus 5, julle is die sout en die lig vir die wêreld. Weereens, die manier kan verskil, maar ons is bedoel met ons woorde, dade, gesindhede, voorbeeld en liefde, met ons diensbaarheid, die evangelie, die liefde van God uit te dra. Ons weet, dis God se opdrag. Ons weet, dis God se opdrag van, soek eers die koninkryk, God se koninkryk. Fokus op dit, Matteus 6. Ons weet die beloftes wat God vir ons gee, moet ons in die geloof omhels. Byvoorbeeld, iemand wat in Christus is 'n nuwe mens, die ou is verby, die nuwe het gekom. Ons moet dit omhels. Ons weet, ons moet daardie nuwe identiteit omhels. Ons weet, dis God se wil dat ons die beloftes wat hy gee omhels, van dat hy altyd by ons is, byvoorbeeld, Jesaja 43. Ons weet, dis God se wil dat ons heilig moet lewe, 1 Petrus 1. Ons weet, dis God se wil dat ons moet vergewe. Dis alles dinge wat ons weet die wil van God is. Ons hoef nie daaroor te wonder nie. Ons hoef nie daaroor te redeneer nie. Ons moet eintlik net besluit of ons dit gaan doen. Of ons eerder gaan verskoning soek, hoekom ons dit nie doen of wil doen nie. Maar dan is daar ook dinge wat nie altyd so duidelik is in ons lewens. Partykeer is daar dinge soos ons beroep en volgende lewensfase, hoe dit moet wees, huweliksmaats, die keuse van huweliksmaats, besluite en besigheid, waar ek my geld moet gee, hoe ek my tyd moet spandeer, waar ek moet inskakel en betrokke raak. Daar is baie keer dinge wat nie so duidelik direk vir almal geld nie, maar 'n individuele wil van God vir jou lewe is. En ook daarin moet ons aanhou bid en die leiding van die Gees soek, worstel en dink en raad vra en evalueer, sodat ons God se wil kan onderskei. Efesiërs 5 vers 17 sê, moet daarom nie onverstandig optree nie, maar probeer te wete te kom wat God wil dat julle moet doen. Ons moet weet dat die Heilige Gees is in ons en die Heilige Gees sal ons lei as ons leidsman om God se wil te kan onderskei. God wil hê dat ons sy wil vir ons lewe moet weet. En daarom moet ons onder leiding van die Gees besig wees om te onderskei wat is God se wil. Eerstens ja, volgens God se skrifbeginsels. God sal ons nie lei buite sy skrifbeginsels nie. Die woord is daar om die regte lewenswyse, die regte lewe ook vir ons te wys. Nie net deur die woord nie, maar deur gebed, in gesprek met ons Vader, gaan ons bid oor dinge sodat ons sy wil kan onderskei, sodat ons kan weet wat ons spesifiek moet doen. Met die raad van medegelowiges, Spreuke is so vol van
dat ons raad vra by ander, en dan jy spesifiek medegelowiges wat ook die Here ken. Met ook 'n vrede, wat Kolossense 3 vers 15 sê, laat die vrede van God die deurslag in jou lewe gee. Maar ook daardie innerlike stem van die Heilige Gees in jou lewe, wat mens sien in Handelinge 20, waar daar staan dat hulle is gedring deur die Gees. Ja, natuurlik praat die Here ook omstandighede, maar nie net deur omstandighede, en partykeer word omstandighede ook deur die duiwel gebruik om struikelblokke te plaas. Maar jy moet ook kyk na omstandighede. En ja, die Here kan jou wys op 'n besondere manier wat 'n rigting jy moet loop. Maar deur hierdie dinge, die beginsels van die woord en gebed, raad van medegelowiges, vrede, hierdie innerlike stem in jou deur sy Gees gedring, omstandighede wat die Here deure oop en toe maak, tekens wat die Here kan besluit hoe hy dit vir jou wil gee. Deur dit alles moet ons soek na God se wil, maar nie bloot om God se wil te ken nie, maar sodat ons God se wil kan doen. Punt is, wanneer ons weet wat God van ons vra, dan gaan dit eintlik oor 'n onmiddellike gehoorsaamheid, want ons is sy kinders. Henry Blackaby het in 'n boek wat hy geskryf het, Experiencing God, Knowing and Doing the Will of God, praat hy van 'n crisis of belief, 'n krisis van geloof. Daardie punt waar jy weet wat God se wil is, wat jy weet wat jy moet doen, maar daardie krisispunt, gaan ek dan uitstap en dit doen wat God van my vra? Al is dit dan buite my gemaksone, maar ek gaan doen, al moet ek aanpassings in my lewe maak, ek gaan sy wil uitvoer, of gaan ek by eerder verskoning soek, redeneer, verander, rationaliseer, met ander woorde eintlik maar net ongehoorsaam wees. Wanneer ek weet wat God se wil is, dan is daar inderdaad nog vir ons 'n keuse. Gaan ek dit, as ek dit weet, gaan ek dit doen, of gaan ek dit wil met allerlei renasies versag of verander, om dit nie te doen nie. Ons sien in Genesis 6, Noag se antwoord, hy het alles gedoen presies soos God hom beveel het. Maar gehoorsaamheid beteken dinge sal verander. Dit het 'n impak op jou lewe. Jy kan nie God gehoorsaam en God volg en op dieselfde plek bly nie. Ons moet weet dat wanneer ons God gehoorsaam, sal dit 'n verskil maak in ons lewens. Dit kan ons gemaksones omvergooi, dit kan ons gewoontes verander en ons lewensdoelwitte verander. Dit kan al tyd, moeite en geld vat. Dink jy wat so impak het dit op Noag se lewe gehad? Finansiële impak, lewensdoelwitte wat totaal anders is. Wat sal sy familie en vriende sê oor hierdie absurde ding menslik gesien wat hy aanvang? Alles anders in sy lewe word op ys gesit, want nou bou hy 'n groot ark op droë grond. Dit maak 'n impak in jou lewe. Miskien vanuit 'n ander hoek. Teoreties gesien, sê nou maar, jy hou op om vandag 'n Christen te wees. Teoreties net. As jy vandag ophou om 'n Christen te wees, gaan jou geldbesteding môre anders wees. Gaan jou tydsbesteding, jou manier hoe jy mense hanteer, hoe jy besigheid doen, gaan dit anders wees, want as dit nie eintlik anders gaan wees nie, dan is die vraag of die gehoorsaamheid aan God tans 'n impak op jou lewe het. Gehoorsaamheid aan God het altyd 'n impak op jou lewe. Dit raak jou lewe. 'n Gehoorsame lewe, 'n roepinggedrewe lewe. Dis 'n lewe waar ek gaan, waar God my lei, ongeag wat ek moet opoffer, ongeag hoe my omstandighede verander, want omstandighede sal verander. Maar hoekom doen Noag dit? Nou, die grond lê soos alle dinge eintlik maar by God en God in sy genade. Vers 8 van hoofstuk 6 sê, maar Noag is deur God begenadig. Die ou vertaling praat van hy het genade gevind in die oë van die Here. 'n Gehoorsame lewe, 'n roepinggedrewe lewe, 'n lewe waar ek net God volg, waar hy my ook al lei, begin wanneer ek die genade van die Here omhels. Dink aan die woorde van Paulus in 1 Korintiërs 15 vers 10, maar deur die genade van God is ek wat ek is. Sy genade was nie aan my te vergeefs nie. Inteendeel, ek het harder gewerk as almal. Eintlik was dit nie ek nie, maar die genade van God wat by my is. Ons sien hier in Genesis 6, waar die Here 'n verbond met Noag sluit, vers 18, 'n verhouding, 'n ooreenkoms, 'n verbintenis met God. Ons lewe as kinders van God
kom vanuit genade in Jesus Christus. Hy wat na die aarde toe gekom het, wat aan die kruis vir ons sondes betaal het, wat ons losgekoop het van ons sonde en sinlose lewe. Ja, ook volgende naweek as ons Paasfees vier, dink aan die sterwe en die betaling van Christus, maar ook die opstanding en die oorwinning. Dan moet ons weet dat om gehoorsaam te wees, om die Here te volg, om as ons weet wat sy wil is, dit net eenvoudig te doen, moet jy eers weet wie God jou bedoel is om te wees. Jy kan slegs deur geloofsomhelsing van die Paasgebeure, van die sterwe en die opstanding van Christus, deur die aanneem van hom as jou persoonlike verlosser en koning, kan jy vanuit daardie identiteit gehoorsaam wees en net volg tree vir tree waar die Here jou lei en dat jou lewe inderdaad sal verander. Maar dit kom eerstens vanuit hierdie genade wat God gee, hierdie geloofsomhelsing van God se genade in Christus en die nuwe identiteit wat jy ontvang. En dit sien ons ook hier in die lewe van Noag, waar daar's 'n verbond, daar's 'n verhouding met God, maar ons sien hoe hy inderdaad in daardie verhouding leef. Hy het naby aan God gelewe. Vers 9 staan, hier volg die verhaal van Noag, hy was 'n regverdige man, hy op 'n verhouding met God. Onder sy tydgenote was hy onberispelik, het hy naby God geleef. So regverdig beteken reg voor God, dis God se genade dat hy vergewe. Dis om die werklikheid van reg wees voor God in dade sigbaar te maak. Dis wat gebeur het in Noag se lewe. In lyn te leef met die verhouding wat hy met God het. Onberispelik beteken opreg. Mens dink ook aan Genesis 17, waar staan dat die Here die opdrag vir Abraham gegee het, lewe naby my en wees opreg. Of Deuteronomium 18, jy moet opreg wees voor die Here jou God. Dit beteken opreg, genuine, toegewy voor die Here, voor die aangesig van die Here, in die Here, in sy genade. En Noag leef dus binne hierdie verhouding naby aan God. Hy leef vanuit hierdie genade. Ons lees dit in Hebreërs 11 ook, dan staan daar, omdat Noag geglo het hy God eerbiedig gehoorsaam. Omdat Noag geglo het hy God eerbiedig gehoorsaam, toe hy gewaarsku is oor die dinge wat nog nie gesien kon word nie. Daarom het hy die ark gebou en om sy huisgesin te red. Sy geloof was 'n veroordeling van die wêreld, maar dit het hom erfgenaam gemaak van die vryspraak wat deur die geloof kom. Nuwe Testamentiese perspektief op Noag. Ja, in so 'n mate het hy geleef in verhouding met God, dat hy ook oorgeloop het en daarvan getuig het. Hy verkondig ook te midde van 'n korrupte wêreld die wil van God. En dit sien ons ook van die Nuwe Testament in 2 Petrus 2 vers 5. Dan staan daar, hy, dis God, het ook die wêreld van die ou tyd nie gespaar nie, maar die sonvloed oor die mense, oor die wêreld van die goddelose gebring. Oor die wêreld van goddelose mense gebring. Net vir Noag, wat die wil van God verkondig het, en 7 ander mense het hy gered. Noag verkondig ook die wil van God. Dat is 'n dringendheid, omdat die oordeel van God nader gekom het. Ja, ook vir ons, né? Ons moet mense vertel, ons moet waarsku, ons moet inspraak gee in mense se lewe as 'n saak van dringendheid. Partykeer wag ons so vir die regte geleentheid en ons is bang om nou persoonlik mense vrae te vra en betrokke te raak in hulle lewens, dat die boot, in Noag se geval letterlik, maar dat die boot gaan vertrek en dat die geleentheid verbygaan. Ons het nou die geleentheid om met mense te praat, om oor te loop, om God se wil in te dra in hierdie wêreld en in mense se lewens. Dis nou die tyd om te vertel wie Jesus werklik is. Daar's 'n dringendheid, ook soos ons sien in die Openbaring in Noag, daar's 'n afsnypunt gewees. En dan gaan die vloed kom. Gehoorsaamheid vanuit 'n verhouding, gehoorsaamheid kom vanuit 'n verhouding met God, binne 'n lewenswyse waar hy gehoorsaam is aan God, naby aan God lewe. Dit was 'n normale lewenswyse vir Noag. Dit was nie 'n uitsonderlike, eenmalige gebeurtenis nie. Maar dan sien ons, wat is die effek van sy gehoorsaamheid? Nou, omdat Noag gehoorsaam was, is hy en sy gesin gered.
en vanuit hom is die menslike geslag weer gebou. Nou wat sou gebeur het as Noag gesê het, ek bou nie bote nie, en nog minder op droë grond? En dan was hy buite God se plan, buite sy skepingsdoel, dan was hy nie deel van dit wat God gedoen het nie, en ja, dat hy waarskynlik verdrink. Vanuit die Nuwe Testament se perspektief. God gee vir ons die verlossingsplan in Jesus Christus. Christus is ons redding van die oordeel wat oor ons moet kom, redding van die verderf, van die sonde en ewige dood. Hierdie verlossingsplan moet ons in geloof omhels. Ek moet gehoorsaam wees aan die opdrag van die Here wat in die eerste plek sê, glo in Jesus Christus. Wanneer ek dit nie doen nie, dan het ek nie deel aan die verlossing nie, dan is daar die oordeel, en dan mis ons die boot. Mis God se plan vir ons lewe. Meer nog, om deel te wees van God se plan, om my skepingsdoel te vervul en 'n verskil te maak, om die lewe te leef wat ek bedoel is om te leef, moet ek inderdaad net gehoorsaam wees aan God se opdrag, tree vir tree, wat hy vir my uniek vra. Dit wat God vir my uniek vra, moet ek uitleef. En die effek daarvan is dat ek inderdaad deel is van God se plan. Deel is van die groter plan waar God met die mens en die mensdom op pad is, en ek vorm deel daarvan. Ja, wat sou gebeur het as Noag gesê het, ek bou nie bote nie? Wat sou gebeur het as Paulus gesê het, ek skryf nie briewe nie? Of as Dawid gesê het, nee, ek veg nie teen reëse nie, ek's nog te jonk? Of as Petrus gesê het, ek verkondig die evangelie aan heidene nie, ek verkondig nie die evangelie aan heidene nie, dis teen alles wat ek van kleins af geleer het. Wat sou gebeur het as die disippels gesê het, ons verkondig die evangelie, dit kan ons lewe kos, en 11 van die 12 is op die ou en doodgemaak. En selfs in die geskiedenis, wat sou gebeur het as Martin Luther nie gesê het, ek spyker nie 95 stellinge in die kerkdeur in Witteberg nie, want dit is in stryd met die algemene opvatting van daardie tyd. Wat sou gebeur het as Maria gesê het, ek glo nie in maagdelike geboortes nie, dit is 'n bietjie wyd, ek sal maar eerder wag vir die volgende roeping en dit oorweeg. Hoe anders sou die wêreld nie gewees het, as Jesus Christus gesê het, ek sterf nie vir sondes, wat ek nie gedoen het. Wat is daar in my en jou lewe, wat die Here op jou en my pad plaas, waarvoor ons nie nee moet sê, maar waar ons in gehoorsaamheid ja moet sê, en so 'n deel kan wees van God se groter plan, meer en meer my lewensdoel vervul, meer eer kan bring aan God. Wat is daar waarvoor jy ja moet sê, en net in gehoorsaamheid moet doen, om meer en meer binne die wil van God te lewe? God gebruik nie geloofsreëse nie. God gebruik gewone mense, wat naby hom in verhouding met hom leef, en hom gehoorsaam. En so word gewone mense, sogenaamde geloofsreëse in die geskiedenis. God gebruik mense soos ek en jy, wanneer ons hom gehoorsaam, naby hom leef, deel is van wat hy besig is om te doen. Amen. Kom ons bid saam. Onse Vader wat in die hemel is, U het in U genade en U liefde in Jesus Christus neergebuig, sodat ons U kinders kan wees, sodat ons U ons Vader kan noem. Hier is ons Here, ons gee ons alles in U hande, maar ons gee ook ons alles om te sê, hier is ons Here, gebruik ons, soos U wil, waar U wil, wanneer U wil. En wat ook al U vir ons vra, waar U ons ook al plaas, ons sal gehoorsaam wees. Ons wil U volg, ons wil doen wat U van ons vra. Dan gee ons daartoe die duidelikheid van wat U wil is in elke situasie. Gee ons ook daartoe die krag, gee ons daartoe die wysheid. Gebruik ons in hierdie week wat voorlê, tot die eer van U naam. Bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, die gemeenskap, die teenwoordig wees, die begeleiding, die troos van die Heilige Gees, is en bly met U elkeen. Amen.